Goedemorgen gemeente, kom ons begin hier ons toetrede lied, gesang 165, die eerste en tweede verse, o wat een vreugde. Ek kyk op na die berge, waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God, wat hemel en aarde geskape het, en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here. En dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, God het ons met sy Seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord deur Psalm 18 vers 1 en 2 en 7 te sing. Ek het u hartlik lief, o Heer. Thank you.
Broers en zusters, ons het teen God gesondig. Ons het gedoen wat verkeerd is in sy oë. Laat ons leven ondersoek en onszelf vergewis van ons sonde en liefdeloosheid. Hoor die wet soos wat Jezus dit opsom in Markus 12 vers 28 tot 31. Een van die skrifgeleerdes het gehoore neer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jezus hulle een goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jezus antwoord om, die eerste is, luister Israël, die Heere onze God is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hee, met jou hele hart en met jou hele ziel en met jou hele verstand en met al jou kracht. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hee soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Kom ons denk nou met ons lied na oor die liefde van God. Ons sing gesang 334 verse 1 en 2 waarna jy kan sit. God is liefde, juig ons harte. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanochtend uit die Nieuwe Testament en ons lees uit die Evangelie volgens Matteus, Matteus hoofstuk 12 vanaf vers 38 tot 45. Party van die skrifgeleerdes en die fariseers sê toe vir hom, Meneer, ons wil 'n wonderteken van u sien. Maar hy antwoord hulle, 'n slegte en afvallige geslag vra 'n teken, en geen teken sal aan hulle gegee word nie, behalwe die teken van die profeet Jona. Soos Jona 3 dae en 3 nagte in die maag van 'n groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte binne in die aarde wees. Die mense van Ninive sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Hulle, die Ninivite, het hulle immers op die prediking van Jona bekeer en hier staan een wat groter is as Jona. Die koningin van die suide sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Sy het immers van die uithoeke van die aarde afgekom om na die wysheid van Salomo te luister. En hier staan een wat groter is as Salomo.
wanneer een onrein gees uit de mens weggaan, zwerf hij dier dorstreke op zoek naar een rustplek. Als hij dit niet krijgt, nie, sê hy, ek gaan terug naar mijn huis, waaruit ik weggegaan het. Hij komt dan terug en krijgt het onbewoon, skoon en aan die kant. Dan gaan al hy 7 ander geeste, nog slechter als hij zelf, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so een mens slechter daaraan toe as aan die begin. So sal dit ook gaan met die slechte mense van vandag. Tot zover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, die evangelie het grense. Binnen die evangelie is daar troos, hoop, vreugde, lewe, 'n uitsig op die toekoms. Buiten die evangelie is dit woes en leeg, koud en donker, dood. Waar is die broeiplek van die bose? Waar bly die duivel en sy trawante? As ons vandag hierdie vraag vir mekaar vra, gaan ons heel waarskynlik van oral oor die antwoord kry dat die duivelse blyplek die hel is, want hy is eintlik die hoof van die hel. Kyk ons na die Bybel, vind ons dit nêrens nie. Nêrens sê die Bybel vir ons dat die duivelse blyplek die hel is, omdat hy eintlik die baas van die hel is nie. Inteendeel, lees ons in Openbaring 20 vers 10. Die duivel wat die mense verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die vals profeet ook is. Hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. Die duivel is nie baas oor die hel nie. Die duivel self is op pad na die poel van vuur wat brand. As ons in die tyd van die Bybel vir 'n Israeliet of later 'n Jood sou vra, waar is die broeiplek van die duivel en sy trawante? Dan sou hulle jou na die woestyn wys. Daar waar dit woes en leeg en dood is. Dis die broeiplek van die Satan en sy trawante. Want die Satan en sy trawante en sy broeiplek lyk presies dieselfde. Dis woes en leeg en dood. En so lees ons in Levitikus 16 oor die jaarlikse groot versoendag van Israel, nadat al die sondes van die volk op die bok se kop
uitgespreek is die bok vir Azazel, dan is die bok met die sondes van die volk die woestijn ingelei. Die sondes word teruggevat waar dit hoort, by die bose in sy broeiplek. So lees ons later dat die Heilige Gees Jesus Christus die woestijn ingelei het om deur die Satan versoek te word. Maar so lees ons ook van die besetene van Gerasa. Waar het hy geblei? Hy het tussen die grafte geblei, daar waar dit dood is. En uiteindelik kom die Bybel nie om vir ons nou 'n fisiese plek aan te dui waar die duivel en sy trawante broei nie. Maar wil die Bybel eintlik net vir ons sê hoe die plek lyk waar die duivel broei. Dis woes en leeg. En dan staan het in strille kontras met Genesis 1, waar God ons Vader net die woord spreek en een wonderlike skepping kom tot stand, word geskep, juist daar waar het woes en leeg en dood en donker is. Die Satan, sy beste wat hy kan doen, is om af te breek, om tot niet te maak, en die dood te bring. Maar nou gaan die Nieuwe Testament verder. En die Nieuwe Testament sê, die bose en sy trawante, broei nie net in die woestijn nie, hulle kom broei ook in Godse kinders. Godse kinders wat stikkend is as gevolg van hierdie stikkende wêreld. En dan die skokkende van vers 43. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur die dorstreke op soek na 'n rusplek. En as hy dit nie kry nie, dan sê hy, ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan het. Die skrifgeleerdes en die fariseërs kom na Jesus Christus toe en hulle sê vir hom, hulle wil 'n wonderteken sien, sodat hulle kan glo dat hy die Messias is, dat hy die Christus is wat moes kom. En nou antwoord Jesus hulle, nie met 'n wonderteken nie, maar hy vat hulle terug na die Bybel toe, die Ou Testament, die Bybel van hulle dag. En hy sê vir hulle, wat staan in die Bybel? Hy sê, daar is die profeet Jona. Hy was 3 dae en 3 nagte in die maag van 'n groot vis. Julle skrifgeleerdes en fariseërs ken die Bybel, die Ou Testament. Julle lees dit en julle hoor dit en julle glo dit. Baie goed. Julle het gelees van die Ninevite, wat teen alle verwagting in tot bekering gekom het na Jona se prediking, die Ninevite van alle mense. Julle lees dit, julle hoor dit, julle glo dit, baie goed. Julle het verneem van daardie koningin uit die suide, wat 'n besoek by God se koning Salomo kom aflê het, om na God se koning se wysheid te luister. Julle lees dit, julle hoor dit, julle glo dit, baie goed.
Maar nou gaan die Ou Testament in vervulling. Nou gaan julle Bybel met my in vervulling. Nou steek julle vas. Nou sê julle, ons glo nie. Ons wil 'n wonderteken sien. En nou sê Jesus Christus vir hierdie skrifgeleerdes en fariseërs: julle is soos hierdie mens in die gelykenis wat hy vertel. Daar was een onrein gees in hierdie mens. En toe gaan hy uit. Die Ou Testament, die Bybel van die dag, het julle skrifgeleerdes en fariseërs se lewens in orde gekry. Het dit skoon gemaak, aan die kant gemaak. Het daar die een enkele onrein gees uit julle uitgedryf. Maar toe die vervulling van die Ou Testament voor julle kom staan, toe sê julle, ons glo nie. En daarmee het julle die deur oopgemaak, dat daar die onrein gees plus nog 7 wat slegter as hy is, terugkom in julle lewe. En omdat julle nie in die een glo wat God gestuur het nie, kom daar die 8 onrein geeste, so erg is dit, en hulle verwoes julle lewe, maak dit leeg en dood en donker. Dit is een saak om te sê, ek glo. Dit is 'n ander saak om in hart en siel jou knieg voor Jesus Christus te buig. Dis een saak om saam met die gemeente op te staan en by die tafel te kom aansit. Dis 'n ander saak om in hart en siel te weet, hierdie broodjie en hierdie slukkie wyn is die liggaam en bloed van Jesus Christus. Waar is die broeiplek van die bose? Iemand wat by hierdie tafel aansit en in hart en siel die liggaam en die bloed van die Here eet en drink, vra nie die vraag nie. Dink nie eers aan die vraag nie. God dank daarvoor. Broeders en susters, kom sit vandag by hierdie tafel aan en smaak die lewe wat Jesus Christus ons gebring het. Amen. Gemeente, kom ons doen nou staande saam met die kerk van alle eeuwe belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk,
die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou gesang 531 verse 1 en 2 waarna u kan gaan sit. Ons Heere God van al vermoë. Prys deur elkeen soos volg in sy en haar hart na te sê. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon. Daarom sal ek met mond en hart die Here loof, van nou af tot in ewigheid. Amen. Ons slotgesang is gesang 571, die eerste, tweede en vierde strofe.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.